Right, so jy is lus om goed skoon te maak, nê? Nee, ek praat hier met Johan, hier by Amber Max. Hulle gebruik actually Karcher se goeders. Okay, right. Ek wil sê van stofsuig af reg deur tot by die pressure washers, die hele lot. Kom ons vind 'n bietjie uit, hoe gebruik julle hierdie goeders en wat is die ervaring? Johan, hoe lyk dit? Goed om jou, Choppie. Gee wat doodstil Mooi rustig. man, hierdie vlag Dinge hier- loop, flyers in die oog, nee. Oog, ja. Sê gou vir my, julle, ons is net by Amber Max by die hele skou en die goeders. Verduidelik my eers gou vinnig hoe werk die fabriek opset hierso en wat is julle groot kopsede waar die Karcher goeders inpas? Kyk, Choppie, ons is FSSC 22000 gesertifiseer. So dit is 'n voedselveiligheidsprogram en jou fabriek moet absoluut skoon wees. Ek wil nou net sê, ek neem aan dit beteken net in kort alles moet skoon Skoon, wees. skoon, skoon wees. So ons gebruik verskillende masjiene. Ons gebruik byvoorbeeld dieselfde stoommasjien as wat hier staan. Om die belde in die bande wat die vervoerbande wat die neute oploop skoon te maak. En dan verder vir die vloere het ons 'n vloerwasmasjien. Ek sien nie hier een staan by hulle op die oomblik nie. Maar dis 'n groot masjien wat ons gebruik om die vloere, want dis epoxy vloere binne in die fabriek. En dit moet uiters skoon wees. En dan ook het ons hoë druk spuite. Ja, dis nou amper soos hierdie ene. Dit is amper Stap soos sommer hierdie wat ene. hierso staan. Dit is in hierdie lotte wat hier is basically. Ja, dis basies hierdie een wat hier staan. Het ons twee van, maar ons gebruik dit op enkelfase basis. Nou die rede daarvoor is ons het nie oral drie fase punte in die fabriek nie en wat dit lekker maak, die masjien spuit net so goed op 'n enkelfase as op drie fase. Maar kyk, my ervaring, nê, nee, met hoë druk spuite is, nê. Nee, hy werk net tot daai slag wat jy hom nodig het, nê. Nee. Nee, As jy daar kom om een of ander rede, o, koets, daai hoë druk spuit staan alweer, die ding werk nie of wat ook al. Nou is dit daar iemand karring, ons weet ook nie regtig wat daar aangaan nie met die goed werk nie. Wat is die ervaring met die Karcher goed? Choppie, ek moet jou eerlikwaar sê as ons 'n probleem het omdat hulle is net om die draai van ons in Nelspruit is dit baie maklik as ek 'n probleem het met die masjien om na die tak toe te gaan en sê hier is 'n probleem. Ek bel hulle gewoonlik en sê ek bring die masjien in, kan ek hom vanmiddag weer terugkry? Jy weet, want ons het 'n nagskof ook wat hardloop wat die masjiene gebruik. So ja, omdat ek twee masjiene het, is daar altyd een op bystand. Maar 'n hoë druk spuit in hierdie fabriek is absoluut noodsaaklik. En jy sê jy het een van hierdie ouetjies ook, nê? Nee. Ja, Een van hierdie sweepers, want hierdie is vir my seker die oulikste ding nog ooit onder die son. En as jy wil wonder hoe hy werk, hy daar borseltjies sien jy daar so onder. Wow, nou reverse kom hier. Nou nee, moet ons sien of hy hulle kan optel, nê. Nee. Weer gou daarso stoot en kyk asof hy dit wat ek nou net gemors het. Sien julle daarso? Ai! Once, nee. My magtig. Okay, mense nou sweer ons het hierdie geoefen voor die tyd. Maar daai ding is oulik, Hierdie ding nee. werk vir ons binne in die fabriek om in die hoeke in te kom. Omdat ons die vloere het wat gerond is. Vee hy baie maklik onder die toerusting in, vee hy baie maklik in daai so klaar gevee het, dan was ons die vloer met hulle vloerwasmasjien. Want ek neem aan julle het ook doppies wat oral nou maar in die fabriek en daai tipe Ja, van wat goeders val. rondvlieg en so aan en dit is doppies en stukkies fyn neet, jy weet, wat jy nie oral kry nie. Dis ook een rede hoekom ons die hoë druk spuite gebruik binne in die fabriek is om van die vetterigheid ontslae te raak en daai beltwasmasjien wat kan warm maak. Of die stoommasjien wat ons gebruik om die belde warm te maak om die vetterigheid te verwyder. O, so dis hoekom jy hulle warm maak, dan Dis kom reg. daai vetterigheid af. Ja. En jy het net nou gesê op die plaas het jy ook actually van hulle een van Man, die masjiene. ja, dit is maar sommer een van die gewone hoë druk spuite wat ek gekoop het. Ek het een dag Het ek my agterend in 'n krul geruk en sê ek soek 'n ordentlike spuit. En ek het na 'n klomp toe gegaan en ek het op die ou ende by Karcher reg gekom met 'n K7 wat 'n baie goeie hoë drukspuit is vir jouself. So hier is die vraag, nê? Nee? En ek dink veral vir ouens wat nie lus is vir sukkel en daai tipe van goeders nie. Ek weet nie eens hoe is hulle prysgewys. Is hulle duurder as van die ander ouens? Karcher is 'n goeie naam. So hy het 'n goeie prys ook in hom. So maar kwaliteit. Ek kan verseker sê dis kwaliteit. So as ek ernstig is oor my besigheid en ek wil investeer in iets wat ek nie meer gaan staan nie, dan is Karcher die way to go. Karcher the way to go. Right, so as jy moeg is vir 'n besem, nê, kry vir jou een van daai. Daai ding werk awesome. Luister hier, en dan praat jy met hulle, linkie bo of hier onder, en dan kan jy vir jou 'n ordentlike industriële produk kry. Dis die van Farm Spice af, tot volgende keer. Groete.